Ja, die vertel hulle van 'n man daar uit Namakula, daar uit ons wêreld uit wat vir sy kind kom kuier in Pretoria. Hy is bes hoog op in die staatsdiens effens. En hy en die vrou kom nou. Maar hulle was nou nog hier rond nie en hulle het daarom gesukkel om die plek te kry en hulle by Pretoria hierdie inkom het hulle ook afgespreek waar hy sien hulle sal kom haal en in. Maar hulle sal nou kom vir 'n 2 weke of wat, nou sommer 'n ordentlike vakansie. Maar soos ons en ek kan dit verstaan, as ek in die Kaap is 'n dag, dit daar raak dit te lank, dan draai jy. Te sê jy nou iets moet doen. Ek meen dink jy dis nou sommer ek is nou hier oor ek wil wees. Jy moet nou iets kom doen nou, kom jy. Maar in elk geval om die ou bus net 2 dae toe sy nou keelvol vir Pretoria. Sê ook vir sy vrou ons ry môre terug Karies. Vrou praat maar sy sien toe hy sy moet hom maar los. Hy is nou moerig. Hy kan nie nou met hom sukkel nie. En ekskuus die sien kom huis toe nou van die werk af en nie. Maar sê Pavel môre ry. Sien kom sê nooit pa, nooit ons nog keer en ek het dan nou juist gereel môre gaan ons dieretuin toe. Hy sê ja nee, los tog die dieretuin, ek wil ry. En die antie sê, ai pa, Jan het dan nou soveel moeite gedoen, ons kan ons nou nie. Sê nou maar daar, as dit dan nou moet, dan moet ons nou maar bly, dan moet ons nou maar dieretuin toe gaan. Maar nou moet jy verstaan, hy is heeltemal sinies, hy is knorrig, loop hy nou die oggend dieretuin toe saam met hulle. En daar is 'n gidsman en die gids vertel nou al wat die diere, so kom hulle by die leeu. Maar moet jy verstaan, die ou hou nou van niks nie. Laat nou van die leeu ook. Van die leeuw van niks, hy het die belang nie, hy wil Garries doen, maar nou kom die gids, hy sê, dit is nou die leeuw, hy is die koning van die dieren, hy sê, ja, ek het dit ook al gehoord, dit hoef jy nie te vertel. Kom met die olifant, hy sê, dit is die grootste dier wat daar is. Hy sê, man, dit hoef jy my ook nie te vertel, jy kan hom sien. Hulle kom by 'n kameelperd, maar nou, dis toe hy eerst in sy lewe wat hy 'n kameelperd reg sien. Dan kyk hom so, voor die gids praat, toe sê hy, dis 'n lieg hier. En nou loop hulle so in en hulle kom hier by een hok en hier raad loop toe goed vreeslik en die gids sê dis nou die lachende hyenas hier. Hy sê wat baie interessant vir hulle is, hulle paar net 1 keer elke 2 jaar en die ou sê nou vir wat lach hulle dan.